Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees vanoggend. Ons praat daarvan om bereidwilligheid of die boldness, die ywer te hê om die woord van die Here te verkondig. En dis wat die Heilige Gees ons gee. Hy maak ons ywerig. Hy maak ons so, jy moet so bewerig wees om die evangelie te verkondig. Jy moet wil die evangelie verkondig. Jy moet voel, daar's niks anders wat ek wil doen nie. Want dis wat Jesus vir ons kom doen het. Dis die volheid wat hy vir ons kom wys het, deur ons voor te stel. Hy het vir ons die evangelie kom wys, deur ons voor te stel aan die Vader. En nie net dit nie, vir ons kom sterf aan 'n kruis, en vir ons die weg na die Vader kom oopmaak. En dit is goeie nuus. Dis die goeie nuus wat ons bring. En die vroeë kerk het baie verdrukking beleef as gevolg van, hulle het nie stil gebly oor Jesus nie. Laat die Fariseërs en Sadduseërs hulle gevange neem en vir hulle sê, hoor jy, hou praat in hierdie naam. Hou praat in die naam van Jesus. En dan antwoord hulle sê, maar moet ons na julle luister of moet ons na God luister? Wie is belangriker om gehoorsaam te wees? En in die laaste gedeelte van daai hoofstuk in Handelinge 4, bid hulle en vra die Here, maar Here, help ons om nie op te hou en koud te word om die evangelie te bring, maar help ons om met ywer die evangelie voor te bring. Ek lees vir ons graag so 3 versies en ek wil dit by julle hou en sê, maar het die ywer, wees so gedring om die evangelie te verkondig, want dis wat Jesus vir ons gebring het. Ek lees vir ons Handelinge 4 vers 29 tot 31 en dit sê, nou Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Vers 30 sê, laat u hand genesing bring en nou daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van u heilige dienaar Jesus. So dis nie net om die evangelie te verkondig nie, maar dat daar wonders en tekens gaan volg met die evangelie wat verkondig word. Vers 31, nadat hulle gebid het, dat die plek waar hulle bymekaar was, het die plek geskud. Hulle is almal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Eerste, Here, help ons om die evangelie met ywer te kan verkondig. Tweede, Here, volg ons met wonders en tekens, want dit is wat Jesus beloof het en gesê het, dit sal gebeur as jy die evangelie verkondig. En derdens, Here, gee ons die krag van die Heilige Gees, ons het die salwing, ons het die doping, ons het die krag van die Heilige Gees nodig om die evangelie te verkondig. Wees jy daai persoon hierdie week? Verkondig die evangelie. Moenie skaam wees vir die evangelie nie. Moenie bang wees wat jy moet sê en wat jy gaan voordra aan die mense nie. Die Here sal dit volg met sy wysheid en sy insig om vir jou die regte woorde te gee. Begin en dan gaan daar wonders en tekens sal daar volg as jy gehoorsaam is. Want met die boldness wat hulle so in die Engels sê, met die boldness volg daar wonders en tekens en die Here sal sy woord eer. Ek wil vir ons bid vandag. Here, help ons dat ons met hierdie week wat voorlê, Here, met 'n boldness u evangelie verkondig. Die evangelie, die goeie nuus verkondig wat u vir ons gegee het. Here, dit wat ons ontvang het, wil ons graag uitgee. Help ons om nie terug te staan en stil te bly nie, maar help ons om dit vorentoe te vat en die evangelie te verkondig oral waar ons is, Here. En dankie, Here, dat ons nie net dit sal verkondig nie, maar dat ons sal weet dat u gaan dit volg met wonders en tekens en genesings en u hand gaan daar wees. En dankie, Here, dat u ons met die salwing van die Heilige Gees uitstuur. Ek vra dit vir elkeen vandag in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike week hê.